Sê vir my, you were a child star. That's, I mean, is in die South African Ek het so context. gehoor, ja. Child star. Nie net 'n child star nie. Toe speel jy 'n groot man. Toe Errol was jy 'n kind, maar jy was 'n groot mens al. Sê vir my, to be a child star, how does that affect a person's life? Want kyk, Theo het die gesit maar hy was nie 'n child star nie. Hy het tyd gehad om plays te doen vir die skool en hy's na 18 eers te regtig toe nou famous geword. Jy was 11 en jou oupa was 'n baie bekende actor, well renowned. Hoe affekteer dit 'n kind se your upbringing? How does that Ek dink as jy 'n kind is, dink jy baie daaraan nie. Of in my opinie nie. Each to their own. Maar ek onthou hoe lekker dit was. Oh, you enjoy Ek it? onthou die fun. Ek onthou toe ons Muurlanders geskiet het op Malgas Eiland buitekant Saldanha. En ons met die boot gegaan na die eiland toe. Ek onthou die Amerikaanse movie wat hulle hier kom skiet het, Ernest in the Army. Oh, Right, wat jy dit? En die feit dat daar's nog 'n actor daar. Right? But that guy's not an actor, he's your stand-in. As hulle die shot opline, dan bring hulle hom in, want hy is jou lengte en dinge, en dan staan hy daar. En dan as dit jou beurt is, dan gaan jy na te gaan. I've seen a lot and I've been blessed again. En ek is dankbaar daarvoor. It was all fun. En dit was lekker. En ek sal nooit vergeet nie, Oscar Peterson en Heinrich Reisenhofer het in 2000, die jaar 2000 dink ek, het hulle 'n play geskryf, Syp. En Syp was by die Baxter opgevoer gewees en toe bel hulle my om te vra, toe word ek 'n rol geoffer in hierdie play, Syp. En wat hulle die volgende jaar so gedoen het toe ek in standaard 9 is. En toe sê my oupa nee, Is dit? dis nou genoeg. Jy moet eers matriek klaarmaak. Want ek was nooit 'n volle jaar by die skool hier uit. My oupa het maar meeste van die tyd van my skool gehou. Kinders kom nou die dag van homeschooling agter. Ek Hoe is so al jou oupa homeschooling het in die gehelp 90s uit. skool ook? My oupa het vir my skool gehou vir baie lang tyd, ja. My oupa het vir my skool gehou elke keer as ek moet weggaan. As ek moet weggaan op 'n shoot vir 6 maande, het my oupa saam gegaan. 4 maande, 3 maande. My oupa het nog saam met my na Namibië toe getravel toe ek in standaard 7 was, terwyl ek besig was om 'n reeks daar te skiet, om my onderwyser te wees. Is Ek het jy in my oupa ernstig? skool gegaan van standaard 3 So af. jou oupa is eintlik 'n famous teacher ook. My oupa was 'n prinsipaal van 'n skool, jy speel. So dit was sy Dit was sy ding. Ja. So hy was, want in my kop het ek gedink hy was net 'n akteur Nee, gewees. hy was 'n onderwyser gewees. Oh, Hy how was 'n onderwyser en beautiful. toe was hy 'n prinsipaal gewees van De Wawel Primêr op Heidelberg. Maar hy het ook vir die meeste van sy lewe geact as 'n professional actor. My oupa was nog destyds, man, met die departement van kleurlingsake. Ja, groen potlood. Ja, my oupa en Charlie Soortie Richards en Charlie Wessels en daai David Peters en daai mense was Adam Small, daai ouens, die original bunch as jy hulle so wil noem. Maar jy was eintlik baie bevoorreg geweest.